dag sê, het is hoogtyd om weer ovaaljapies en neus so 'n bietjie daar Karoo se rigting toe te druk. Die ou is nou te lank in die stad, hy sal aan begin stadsjapie raak in plaas van ovaaljapie. So ja, vandag gaan ek so 'n bietjie inpak. Ons gaan daar 'n bietjie moordenaars Karoo toe, daar in die Koup. Ons sal nou op die kaart wys. En gaan sommer N1 langs vat, want ek is haastig om in die Karoo te kom. So, hopelik spoel dit nie al vandag weg nie, maar die reënetjie is mos altyd welkom. Ons mos altyd dan meer as wat jy gehad het. So, ons gaan kyk. As die vreeslike plan nie, is dit so algemene rigting. N1 noord of noordooswaarts. En dan gaan ons op 'n kollings draai. So, ons kyk. Ons sal sien wat ons gaan raakloop en wat. Ja. So kom ek wys gou hier op die kaart wat die plan is. Die effense plan. Hoop hy is duidelik. Ok, ons gaan hier die Kaap uitry. Dan gaan ons nou met N1 langs. Ons gaan hier so deur die Kaapse Plooiberge. Deur die tunnel. Aan die kant die Parel. Dan gaan ons hier deur Woester. N1 langs, De Dorens, Touwsrivier, Maatjiesfontein, Lynsburg. En dan gaan ek hier die N1 hardloop hier langs. En dan gaan ek hier opdraai. Merwewil se kant toe met die grondpad. En dan gaan ek hier in hierdie quarters gaan ek so 'n bietjie hier week spandeer. Hierdie stuk hierso is die hele stuk, as die kaart net so stil hè. Hierdie hele stuk is die Koup. En dan hardloop hierdie stukkie is die moordenaars Karoo. En dan natuurlik hierso het jy die Tankwa Karoo. Daar is die Roggeveld bergreeks wat hier omloop. Roggeveld is die bo met Sutherland. Dit is die plek wat die bokant van die koue fronte vang, soos vandag. Ja, en dan hier is die Swartberge, hierdie kant. So ons gaan hierso in hierdie wêreld, gaan ons 'n bietjie vertoef die week. En dan is die plan, ek sou nog kyk, maar dan is die plan as ek terugkom, miskien om hier deur Sewewekspoort, waar is dit nou? Hierso, Sewewekspoort se kant deur te kom en dan sommer so 'n ompad te ry. Hierso R62 bietjie en dan daar by Greyton en daai plekke, alle mooi plekke deur te gaan, sommer so vir 'n dagtrip te maak op pad terug. Weg van die beskawing af, terug in die wildernis in. So ja, dis die plan. Ons kyk, sien nogal baie uit. Dit kan net lekker wees. Ja, hier is op Lynsburg. Kyk hoe mooi loop die rivier hierso. Hier kom sommer 'n klomp water af. Kyk hoe wyd loop hierdie rivier. Hier is by die blokhuis wat die Engelse gebou het. Begin 1900s, die Anglo-Boereoorlog. Om hierdie brug te beskerm. En die was die hoofspoorlyn tussen die Kaap en die binneland. Baie strategiese brug. Die hom opblaas. Ok, boere het baie die spoorlyn opgeblaas. Oral waar, soos jy hier die land gaan, maar het is tamelik maklik om weer reg te maak, maar om so 'n brug te bou, is nogal nie so maklik nie. Hy is solid en hy is nog al die jare word hy gebruik. Ek glo nie is enigiets aan hom of verander behalwe vir die elektriese drade wat bygekom het. 'n klomp oyster. Daar kyk hy uitkykpunt. As jy aan tweede gekom het, as jy hier kom. Ek neem aan die was 'n leer gewees. Dat jy nie sommer net kan inklim nie. Oral skietgate. Kyk of ek daai kant soek 'n deur, maar ek dink jy man kan daar inkom nie.
Ek hou eetplekkie hierso. Hier is 'n plaatjie op. Nou, op die deur is 'n plaat, maar mens kan nou nie lees wat daar is nie. Ek gaan nie aanklim. Hier was iets op, maar dit is ook verniel. Hier het vernielsigtig is. Weet jy waar die singplate op die dak oorspronklik ook op was, ek neem maar so aan. Ek weet nie of hulle daai tyd singplate opgehad het nie. Nou ja, stewig gebou. Lekker graffiti plek wat kort jy sien is het weggevat. Maar wat, met gekke en dwaase skryf ons hulle name op hier in glase. Ja, ek is hier. So, die pad is not modder. Die ou is nou nie regtig eintlik vir die modder bedoel, jy is nou nie 'n scrambler nie. Maar ek het hier aangekom op die plaas, die bakkie kom nog. Hy is so 'n bietjie stadiger. 'n bietjie olie saamgebring. Man moet 'n bier hê. As jy klaar by gery het. Dit is maar net hoe dit werk. Ja, daar staan Valjappie. Hy lyk nie meer soos hy in die Kaap gelyk het nie. Er is 'n paar nou onkominge, maar dan is skade soos 'n ongelukke nie. Ek sal maar sag geval het, bietjie nat maar sag. So ja. As die skier sal later video's vat van die plaas. Dit is maar net so, het lyk nogal mooi, baie mooi plek, rustig, is nogal nie so plat soos ek gedink het nie. Taamlik rande en goed hierso. Maar die wêreld is nat. Hierdie pad is maar sommer hier by die huis. En hy sak sommer weg hier. Dit was nou nogal sport. Nou ja, praat later. Nou ja, vir krag doen die sonpanele hulle ding daar. En dan hierso het ons, dit is die donkie. Donkie maak vir ons so 'n bietjie warm water. Hy werk nogal kwai. Brand die ou lekker. So. Brand hy lekker, hy maak warm water. As jy hom in die aand aansteek en die môreoggend nog water wat jou hande brand. Verder het ons die listertjie aangesit. Hou nie lister die kragopwekker. Net so om die wasmasjien so 'n slag te laat loop. Is net bang, hy loop van die batterye af, maar hy is net bang die batterye maak dit dalk nie. So loop hy. As die vleiskamertjie, biltongkamertjie waar ons vleis hang en die bietjie biltongkies opgehang het. Verder is dit maar die gewone plaasjaard. Maar ja, hou so 'n geruststellende klankie, die lister wat so loop. Ek het baie lanklaas 'n lister hoor loop. En so aan verder. As die lister afsit, dan raas die stilte. Lekker klomp hout. Hout is volop hier in die riviere met al die doringbome. So ja, dis die plaaswerf.
red mess, bed, tear shed, queen bee miss squeeze. The stage smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my knees. It didn't hurt, flirt, blood, squirt, stuffed shirt like me on a tree. After I count down 3 rounds in hell, I'll be in good company. Tankwa, ag nie, tankwa nie, baie Karoo Koup se kant toe. Dis 'n ou plaaspaadjie. Hierdie kamp loop, maar ek het 'n toestemming gekry van die baas van die plaas hier in te ry. Kyk, dis vreeslik mooi daar, ons kan sien. Kom ons kyk. Ja, dit kom nou van te stadig ry.
Dan grawe hy in en te laat die regte drive mode te kies. So hy staan is om op sy eie. Maar ons sal wel hier uitkom. Ons gaat hier bly nie. Pragtig man. Hy is net so bietjie. Maar kyk hoe mooi is dit hier so. Ek het nou hier deurgekom. En so bietjie klei getrap hier so. Maar ja. Kyk net hoe mooi is dit. Daar van bo af. Groen, koel. Baie bokspore. So ja, hier staan die ou. Dus kyk of ons hom uitkry.
you how you do it to me, but I haven't a clue. You give me a feeling in my heart, like an arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? How do you do what you do to me? If I only knew, then perhaps you'd fall for me like I fell for you. You give me a feeling in my heart, like an arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? Nou ja, ons het by die rivier aangekom. Bietjie met 'n gestoei, maar ek is hier. Dis die Kuier rivier. Te pragtig as die so lyk in die Karoo. Die water is heerlik. Ja wat, ek kan maar jou swembad hou. Beter kry jy nie. Nou ja, daar is hy. Het hom verdien. Tjops. Nice. So 'n bietjie vasgesit. Baie sports. Nie op die oomblik, op daai oomblik nie, maar as ou nou terugdink was dit nogal sports. Ja, hier is op het en hier is die liggie. Maar in elk geval, na hom geweet ek sal nie daar bly nie. Hy moet uitkom. So nou sit ek hier langs die Kuier rivier. Baie lekker rustig, hier's nie 'n liggie. Nie is 'n liggie wat roer, maar dis lieflik. Kyk net daai water daar agter. Ek het so 'n dippie gaan vat. Is nie 'n siel naby nie. Brand die vuurtjie. Rooster staan reg. Faliappie staan ook hier so. Bietjie afdroog. So daai agtertyre moet maar droog ry. So ja, baie lekker. Ek sal nou afneem as ek hier so vleisie begin braai. So rustig hier so onder 'n koelteboompiekie. Te lekker. Daar is al my goedjies wat ek saamgebring het. Ek het 'n leë blikkie bier ook saamgebring. En so vir gesondheid. Lekker. Ja, dis die lewe man. Dis klaar gespuis. Bietjie koriander en 'n lekker soukie. Dis al wat hy nodig het. 'n Karoo Koup is natuurlik gespuis. Jy het nie nodig vir fancy goed nie, maar ek glo my koriander.
So ja, hier het ek alles. Daar is die sousie. Daar is lekker koriander hierin. Peper, garlic en dan klein bietjie herbs. Hierdie goedjies werk nogal baie lekker om jou spices in rond te ry. Nou lappietjie, koffietjie. Daar is suiker en 'n bietjie kookolie. En so 'n paar goedjies vir die soettand. En dis dit. Weer mag so goed het daarom maar gewerk. Hulle hou nog alle jare. Nog soos 'n splinter nuwe een. Baie gebruik. Ja. Ek dink hulle is omtrent reg. As ek so stil sit, dan hoor ek hulle sê, kom eet my, kom eet my, kom eet my. 2 Karoo Tjoppies en 'n lewer en netvet of 'n skilpadjie soos hulle hom noem. In die Karoo, plaaslike vleis uit die Karoo, in die Karoo. En so kom die kuiertjie langs die rivier tot 'n einde. Alles mooi opgepak weer, reg om te gaan. Weer dieselfde pad terug. En baie belangrik, ons los die plek altyd soos ons hom gekry het. Kole is lekker doodgegooi met die rivierwater. Ek het seker gemaak hulle is ijskoud. En niks agtergelos nie, net soos ek hom gekry het. Want die man wil nie, man is hier 'n kuiergas op 'n ander man se plek. En jy wil graag weer kan terugkom. Al wat ek los is die spore. O ja, en natuurlik die gat waar ek vasgesit het. Maar ek sal hom try om so 'n bietjie toe te gooi. Maar verder los ons die plek net soos ons hom gekry het. And it all gone
Ja, as wat dit so 'n ruskansie. Dit so 'n bietjie skuins lê. En dan gaan ons weer verder. So baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. My heart is dry. I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry. I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry. I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. No more tears, my heart is dry. I don't laugh and I don't cry. I don't think about you all the time, but when I do, I wonder why. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be one day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. And think of all the stories that
baby, is jy lief vir my? Baby, baby, ek sê vir my. Baby, baby, soos die tyd aangly, paint ek jou kamer in my soedoring brein. Hey, hey, yeah, yeah. Sunshine lady, moet ek ry op bly. Baby, baby, gaan ons het vir my. Baby, waar kom die vuur in my? Wat opstoot en terugtrek, soos die saldanige day. En jy, maak my vry, hey, hey. Poppy blauw, ek kan nie los nie. My baby, baby, aan jou liefde soorsie. Even die seer en die lonesome albatros, wat draai en diepe. Ja, hier is een 7-week sport tussen Linksburg en Ladysmith. Is nogal baie indrukwekkende rotsformasies hierso. Pad is nou onlangs geskraap, seker op gister of vandag. Ek het die padskraper gekry. So hierdie pad is bitter glad. Al jou losklippies lê nou boop. Hulle moet nog weggery word, uitgery word. So hy is so seep. Maar sal dit maak? As jy nou weer deur die Karoo ry volgende keer, maak seker jy het 'n ou stukkie biltong in jou sak en 'n skerp mes. En dan gaan stop jy iewers op 'n pad waar jy dink 'n deurgangsroete was waar die ou mense so gestop het. En ietsie genuttig het. Daar is hy biltongkie, mesie, rivier, 7-week sport. Nou gaan ons 'n paar happies vat. By die pragtige dorpie van Berrydale, pad Montetjie toe. Lyk so effens mistig, reënerig. So maar kyk. Ja. Baie mooi plekkie wat dit lê. Nou net hier in Montetjie aangekom, by R62. Is maar koelerig, ek het 'n bietjie aangestoot. Net so 5 km/h oor die speedlimit. Toe gou weer afgeswaai. Nou hier deur die bergery, Ashton toe, Robertson, Woester en huis toe. Het raak 'n bietjie laat. Het het my bietjie gevang. Hy 7-week sport het nogal meer tyd gevat as wat ek gedink het oor hy geskraap is en hy so glad was. Jo, van daai losklippies. Maar anyway, dit is nou dit is nou 4:20, 20:04, maar die son sak ook so vinnig deesdae. So, ja, aanstoot net gou 'n bietjie aantrek en toemaak en dan dit loop. Right, Woester, laaste stukkie. Ek het hoe mooi lekker daar by die berg.